'n Heilige tyd. Handelinge 3 vers 1 sê: Op die 9de uur, die uur van gebed, was Petrus en Johannes na die tempelterrein op pad. Kom ons raak nou prakties. Dis vir die meeste Christene moeilik om 'n stilte tyd te hou. Die gejaag en geraas om hulle is net te veel. Des te meer rede om stil te word, nie waar nie? Dit werk die beste as jy 'n roetine kan vestig, as dit 'n deel van jou dag of week word. Herhaling lê dit vas. Deur die eeue was 'n vaste gebedstyd 'n goeie manier om by God uit te kom, ook vir Jesus en sy disippels. Die belangrike is dat dit volhoubaar moet wees. Dit moet in jou lewe inpas, anders sal jy dit nie volhou nie. Tydsduur is minder belangrik. 10 minute daagliks is beter as 'n uur wanneer die krisis tref. Skep 'n heilige tyd in jou dag en kyk hoe dit jou dag verander en jou lewe. Kom ons bid saam. Heilige Vader, ek wil gereeld by U kom sit, kom asem skep, wag dat my siel my liggaam inhaal, my dag en my lewe vir U gee. Help my om so 'n roetine te vestig. Amen. Die Here seën jou.